Goeiemôre, dit is die 18de April en dit is my voorreg, Dawie Spies, om hierdie jaar, die jaar 2023 met jou te gesels. Wat 'n groot voorreg is dit nie. Nou ja, ek het vanmôre 'n bietjie met die manne gepraat daar by manne van die woord hier in Pretoria Oos. Wat 'n groot voorreg was dit nie, ons het 'n nuwe plek gekry en die van julle manne wat in Pretoria bly, asseblief, kom maak gerus 'n draai dat ek met jou 'n bietjie kan gesels en dat ons 'n bietjie tyd spandeer. Dinsdaagoggende dan van 6:00 af die oggend tot 7:00 hierso net hier naby Wingate Park. Nou ek gaan gou by jou 'n bietjie deel vanoggend die woord wat op my hart gekom het was 'n interessante ene. Dit was Jesus se woorde wat hy vir sy disippels gesê het. Nou ek sê altyd as jy na Jesus luister, that's the real deal. Dan kan jy nou maar om luister. Hy is nou klaar met sy werk op die aarde en dan sê hy nou vir die manne, ek is nou klaar hier en nou moet julle die werk oorvat. Ek dink hulle het doodgeskrik want ek dink nie hulle het geweet wat op hulle wag nie. Nou, die 11 disippels, hier staan dit in Matteus 28 vers 16. Die 11 disippels het na Galilea gegaan, na die berg waar Jesus hulle toe nou gesê het, 'n afspraak gehad het met hulle. En toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, maar sommige het so 'n bietjie getwyfel. Kan jy dink? Hy het vir hulle gesê die derde dag gaan hy opstaan. En dan sê 'n paar manne wat so 'n bietjie half een kant toe staan. En dan sê hy, hulle het getwyfel. En Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee al die mag in die hemel en op die aarde. Gaan dan heen, hoor nou mooi, een van die mooiste verse in die Bybel. Gaan dan heen, julle manne, julle moet uitgaan. Gaan maak disippels en gaan nou daarby uitkom. Hy sê, gaan doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Is dit nie die mooiste woorde nie? Kan ek vandag vir jou sê, die Here is met ons tot aan die einde. Hy is hier by ons, hy is in ons, hy is in ons koppe, hy is in ons harte, hy is onder ons, hy is agter ons, hy is bo ons, hy is onder ons, hy is oral. Jesus is oral. En hy het dit beloof. Nou, wat hier mooi is, is dat hy maak disippels. Wat is 'n disippel? Daai jare het jy 'n disippel gehad. Hy het so 3 jaar by jou gebly. As jy eet, dan eet hy. As jy opstaan, dan staan jy op. As jy die kant te loop, loop jy agter jou aan. Hy het nêrens jou gelos nie. Hulle het deeltyd vir 3 jaar saam met Jesus geloop. Hulle het alles gesien wat hy gedoen het. Hy het hulle geleer, hy het hulle geonderhou. En dan kom hy en dan sê hy vir sy disipel, right, ek leer julle, dat julle kan leer. Nou weet jy, daar is so baie mense wat jou geleer het oor die woord. En ek leer jou oor die woord. Die vraag is, wat maak jy daarmee? O, dis baie privaat, ek is 'n Christen, ek wil nie iemand moet dit wees nie, ek praat nie uit daaroor en net nou sê ek iets verkeerd, ek wil nie in die moeilikheid kom nie. Kan ek vir jou sê, as jy 'n Christen is, gaan jy in die moeilikheid kom, jy gaan foute maak. Maar iets wat jy moet doen is, jy gaan ook vir my vraag, Dawie, moet ek nou preek? Moet ek soos jy word? Moet ek nou gaan sing? Moet ek nou met stadions praat? Ek weet nie wat sê, ek het jou nie gemaak nie. Moet nie my vraag nie, gaan vraag jou maker. Jy het 'n talent, dat is iets wat jy moet doen. Partykeer is dit net jy, wat die persoon daar by Checkers, net daarvan sê, weet jy wat, Jesus het jou baie lief. En daar het ook gebid en gesê, Here, wil jy nie net iemand vandag stuur, om vir my te sê dat hy iemand baie lief het nie. Partykeer is jy net daar instrument, is al wat jy moet wees. Iemand het enig gesê, go and preach the gospel, and if necessary, use words. Jou grootste preek in jou leven, is nie wat jy daar voor mense sê nie. Jou grootste preek in jou leven, is jou leven. So daarom is dit belangrik, dat jy kan iemand beïnvloed, jy kan iemand disipel. Jou beste plek om te disipel is jou huis, jou vrou, jou kinders, die mense om jou. Moet nie daar aan die kant nou Rusland toe gaan en gaan preek daar nie. Nee, sort eers jou huis uit. Klaar jou uit, jou bure, jou omgewing. En dis wat belangrik is. Maak disipels, leer hulle, onderrig hulle, wys hulle. Dis precies wat Jesus gedoen het. Nou ja, dis my storie vir die dag. Laastens wil ek net met jou deel van die kamp van die naweek. Ek is so opgewonde, ek het so lang klas dat ons 'n kamp gehad, ek het 'n groot verwagting. Ek praat nou met jou, meneer, jy moet kamp toe gaan. Jy gaan vir my sê, hoe gaan ek daar kom? Ek weet nie. As jy na by die Oos Transvaal bly of Mpumalanga bly, ek wil vir jou sê, jy is uitgesort. As jy nie geld het nie, die storie werk ook nie met my nie, ek sal vir jou reël. Daar's mense wat borge al reeds inbetaal het by 'n rekening en ek sal die rekeningnommer vir julle gee. Dis in Mpumalanga, die plek se naam is Doringkop, pragtige mense, Kobus en Melinda Botha, wat 'n klomp mooi mense. Ons gaan die naweek daar kamp, heerlik braaivleis by 'n rivier. Man, bring jou tent saam, jou caravan, hierdie boswa, jy moet nog altyd om bietjie gaan uittoets het. Vat jou seun saam, vat jou pa saam. En as jy niks het nie, kom alleen. Vrydagmiddag begin ons daar. Ek sal al die goed vir jou stuur, die location, die hele hoeks.
Kom net, ek praat nou met jou. Jy kan nog gaan. Jy wat desperate is vir die Here, gaan hierdie naweek kamp toe. Kry al die details by my. Kry my op Messenger of kry my op YouTube of kry my oor as jy sy my in die hande kry. Of by dawie.spies@gmail.com. Maklik. Ek sê vir jou reel. Die Here het 'n afspraak met jou. Nou ja, dis my story. Ons gaan disippels maak hierdie naweek. Ons gaan hulle by die Here uitbring. Die eenvoudige manier. En paas en seuns, ons gaan leer hoe om jou seun te seën, hoe om 'n ketting te maak vir jou seun, klei laat te gooi. Groot pret. Een naweek wat jou kind nooit sal vergeet nie, as jy tyd saam met hom spandeer. Ek het dit alles gesê, jy wag vir een ding, en dit is dat jy weet dat die Here jou verskriklik lief het, en dat jou beste verseker nog steeds voor lê. Tot ziens, tot morgen toe.